Welkom terug. Nuwe navorsing wys dat 엔stowwe minder doeltreffend is om te keer dat jy die Delta variant van COVID-19 opdoen as met vorige variante. Maar, en dis belangrik, dit is steeds baie suksesvol om hospitalisering en sterftes te verhoed. My ateljee gas, Liesel de Lange, het in Sondags se rapport breedvoerig hieroor berig iesel wat sê die navorsing oor enstowwe se doel treffendheid teen die delta variant. Kyk ons het nou gesien daar was nogal kommer gewees oor enstowwe um, se effektiwiteit teen beta. Dit is die variant wat oorspronklik in die Oos-Kaap in Suid-Afrika begin het en toe nou versprei het van daar. Maar in van van Suid-Afrika af buiteland toe ook, maar intussen het delta die variant uit Indië Hij heeft toen nou eindelijk maar Oral's oor geneem, en hij is naar nou die oorheersende variant omtrendt Oral. Nou hij is meer aanstekelijk als Beta, maar het lijkt alsof eendstoffen toch beter, meer effectief is tegen Delta, dus die uit India uit, en wat nu grootlijks oorheers, als die Beta variant. Dus so die goeie, dit is baar goed in Maar als je nou gaat kijken naar die cijfers, als jij bijvoorbeeld kijkt naar die Pfizer instof. Die oorspronklike wat die navorsers nou, na nou verwys is die wild virus. Dis die oorspronklike virus uit Wuhan uit. Was sy syfers hier by 95% effektief om oordrag van die virus te keer, om hospitalisasies te keer, om sterftes te keer, by eintlik 100% teen sterftes omtrent in Wuhan. Nou moes ons weer gaan kyk na daai syfers. Ehm um, om da die Delta variant, weet ek, hy's baie meer aansteeklik, maar ook om te kyk hoe effektief hy is want ons weet klaar die Ensteel was bietjie minder effektief teenoor verskeie van die ander variante ook. Uh van die variante wat uit Brasilië en Engeland en so kom. Nou kan jy bijvoorbeeld kyk met Pfizer, sy eerste dosis Pfizer ehm um, is 39% effektief teen hospitalisasie. Dit beteken jou kans is 39% minder as jy jou eerste dosis Pfizer gekry het om in die hospitaal te beland met Delta. Na die tweede dosis is aan 77% effektief. Maar mense moet ook onthou 'n mens hoor baie keer ouens praat daarvan van ek is in hierdie week ingeënt en ek is 3 dae later positief getoets. Dit vat 'n rukkie vir die enstowwe om jou immuunstelsel aan die gang te kry. So hulle praat van met Pfizer, ek dink die eerste dosis is tussen 14 en 28 dae. Jy weet daar's 'n daar's da, 'n da, da, da tydsverloop wat hy eintlik wat hij eigenlijk werkelijk effectief raakt. En dan werkt week, tenminste een week na de tweede dosis, is hij op zijn effectiefste. So ons het ook met Johnson and Johnson gesien die eerste wêreldwye studie wat um, wat nou bekend gemaak is amptelik uh, bekend gemaak is is deur Dr Grayle gedoen op mos op gesondheidswerkers in Suid-Afrika. En hulle kon nou ook kyk wat J&J se effektiwiteit is teen ehm um, teen Delta en hulle het gesien wat hospitalisasie aanbetreffend Swana dit hy ook is hy by 67% rond in Swana. So dis bietjie minder as Pfizer, maar nog steeds baie goed. En as jy gaan kyk na jou kans om dan nou stig siek te word. Uh o, oh, die askies, die ander ding is Johnson and Johnson is bevind dat hulle 96% effektief teen sterftes is en dis baie dit dis werklik baie so, so net om dit op te som jy kan nog steeds die virus opdoen daardie hulle praat van die deurbraak infeksies maar jou ja. kans om in die hospitaal op te eindig of om ernstig siek te word is heel wat minder as jy ingeënt is dit en is, die data sê dit nou vir ons die data sê dit vir ons as jy byvoorbeeld kyk in Amerika het hulle nou die CDC ehm um, in die uh, science america dink ek is ek nou reg omtrent journal um, is daar syfers ook in wat hulle sê 97% van mense in haar hospitale in Amerika op die oomblik met COVID is nie ingeënt ingeënt nie. En daar sit jy omtrent die helfte van die bevolking is ingeënt en die ander helfte nie. Jy weet so dit wys jou net daai impak en hoe belangrik dit is vir soveel as moontlik mense om ingeënt te word. Want dit gaan behalwe om weet om jou gemeenskap te beskerm, om jouself ook te beskerm. Ehm um, professor Maak Mentelsin van UCT wat baie nou met COVID werk en wat met ehm um, weet wat gereeld ook weet meningslig en swaan en wat navorsing doen op en stowwe en die tipe ding het gesê hy het nog nie een pasiënt en sy ICU gaan die afloop tyd wat ingeënt is nie of wat intubasie nodig het nie. So en as jy ook gaan kyk, ek dink na die impak van lang COVID en die tipe die tipe neeweffekte wat mense oorhou, wil jy werklik alles in jou vermoë doen om nie die siekte op te doen nie. Er wordt nu reeds gepraat van zogenaamde booster en in tanks. Wat weten we daarvan? Uh, Kijk, landen zoals uh, Frankrijk, Duitsland en Israël zijn is reeds bezig met een uh, gevorderde planning. Ik denk dat Israël al begint met de derde doosense fase. Op je in Zuid-Afrika werken we op twee dosissen. Dit is maar eerst omdat die Delta-variant meer aanstekelijk is. En ook daar is aanduiding dat we. nou um, na lanktyd. Ek praat nou nie van daai weke waarvan ons nou gepraat het of wanneer dit op sy effektiefste is nie, maar dat hulle na etlike maande dalk minder effektief raak weer en dat 'n dat 'n ekstra dosis dan kan help om weer jou immuniteit op te tel. En dis ongelukkig iets wat ons baie hoor op die oomblik, nê. Nee, ons het aan die begin gedink of gehoop dat ons gaan kudde immuniteit van soorte kry en jy weet hierdie ding afskit en aanbeweeg. Maar daar's ook alu meer kenners wat fon sê ja, jy weet ons gaan dalk elke jaar of 2 of 3 susie griep-inspuiting weer 'n inspuiting moet kry en dis eintlik maar waarvan jy praat met hierdie boosters. Hoe verloop Suid-Afrika se enstofprogram tans? Eintlik ongelooflik. As mens dink hoe hoe verskriklik stadig dinge begin het. Ons weet nou al die regering het eintlik eers in Desember met alle erns begin kyk na enstowwe. En ons weet, jy weet, AstraZeneca was toe 'n groot gemors toe hulle besluit het om hom nie te gebruik nie, want hy was nie effektief teen beta nie. Interessant genoeg is hy baie effektief teen delta. Ons so moes dit gou het in die yskas as ons moes dit maar geper het, <laughs> maar ons kyk weer daarna om AstraZeneca dalk aan te koop indien nodig. Maar op die oomblik het ons soveel voorrade Pfizer en jy en jy wat kom dat dit lyk amper nie asof ons baie binnekort enige ander enstof sal moet aankoop nie. Wat is van die struikelblokke nog steeds? Is dit maar miskien mense wat nog steeds huiwerig is hoor ens. Ons het beslis 'n probleem met enstof huiwering. Daar's uh, elke, elke keer as daar nou navorsing gedoen word, wys dit vir jou groot deel van die bevolking is huiwerig. Ons weet 'n groot deel van die Afrikaanssprekende, veral die Afrikaanssprekende middelklasbevolking is baie huiwerig. Ons kyk na, joh, hulle is in ram tussen 'n derde of sal 40% van van Afrikaanssprekendes wat huiwerig is. Ehm um, so ek dink dit is een van die goed wat vir ons 'n probleem gaan skep. Ons weet byvoorbeeld ehm um, die departement van onderwys het gesê dat tot 10% van onderwysers in Gauteng wou nie ingeënt word nie. Jy weet dit laat nou baie vrae ontstaan, nê, oor die onderwysers wat in die skole is, jy weet, en dan wat vir kinders COVID gee en wat jy kan huis toe vat. En en daar's baie debatte, weet mense sê maar hoekom maak dit saak as ek myself nie laat inent nie? Die probleem is ons moet die transmissie keer en ons ander groot probleem is dat daar ontstaan watie hante en mutasies in mense se liggame wat nie ingeënt is nie. En iets wat ons werklik nie wil sien nie, is 'n is 'n um, 'n nuwe weergawe van die virus wat selfs meer aansteklik en gevaarlik kan wees as Delta. Nee, beslis nie. Liesel, baie dankie vir tyd vanaand.